Stefan Malherbe, 50 jaar oud, woonagtig te Roodepoort. Internasionaal bekende skilder en kunsakademikus, betrokke by verskeie plaaslike en Europese universiteite. Ivan Kritzinger, 25 jaar oud, woonagtig te Pretoria. Skakelbeampte en kunstkenner werksaam by die Pretoria Kunsmuseum. Hulle ontmoeting by die New Image Kunsgalery was onverwags. Meer onverwags was egter die ontluikende liefde wat later in hul oë sou vlam skiet wanneer hul vingerpunte wagtend mekaar sou opsoek. Sag, kreunend, as hul lywe mekaar woordloos verken. 'n Liefde wat verkieslik nooit moes gebeur het nie. 'n Geheime liefde waarvan niemand moes uitvind nie. 'n Verterende liefde, so intens dat dit hulle woordloos teenoor mekaar gelaat het. Uit die pen van Jaco Houg Coetzee, skrywer van die Blitsverkoper van skoolbank tot bordeelbed, kom nou sy nuutste roman, Woordloos. 'n Verhaal van ongekende passie. 'n Skokdood wat die wêreld ruk. 'n Polisie moordondersoek. Dit is Woordloos, 'n erotiese roman deur Jaco Houg Coetzee. Kry dit nou by woordloos.co.za.